ook kiezen. Ik wil nog in die meeste afgelopen zijn. Nou ja, lesing 11, 30 Oktober, lot van die kinderkies in hiernamaals. En omdat ons hierdie kant ook soos kinderkies word, is hierdie lesse, wil dit nie eens lessies noem vir kinders nie, dit is regtig diep lesse. Verstaan mooi dat hierdie kinders wat vroeg dood is en oorgegaan het nou, baie, baie sterker opgevoed is op 'n 12-jarige ouderdom as enigeen van ons ooit kon gewees het, selfs op 40, 50. So, hier is nou die geestelike betekenisse van die gebooie, wat die mense nie verstaan nie, die aardse mense verstaan het vandag nog nie. En ons is nou by die vierde gebod in die vierde saal, in geestelike sin. Nou, as jy die wet van Moses verstaan, hoe dit vir hom gegee is, hy is mos die eerste keer die berg op, toe kry hy die wet op klippe, kliptafels. Toe kom hy af en toe sien hy die volk is besig en hulle speel om 'n goue kalf. En dit was 'n dreunsang, dit was 'n tipe van 'n chanting, 'n tipe van vandag wat ons ken, 'n tipe van 'n toi toi. Dit was die saambid in 'n bose demoniese gees. Het hulle nie net gedans en gespeel nie, maar ook seksuele misdrywe gepleeg. En Moses se broer Aaron was betrokke of het niks gedoen nie. En Moses het so woedend geword, toe gooi hy die kliptafel stukke. Later is hy toe weer op en hy het weer kliptafels gekry en hy het ook die boek van die verbond gekry. En hy het instruksies, planne gekry. Hoe om die tabernakel op te rig, die altare, al die voorskrifte vir die tabernakel. Hy het ook die boek van die verbond gekry, wat ons dan vandag die Torah noem, of die vyf boeke van Moses, wat eintlik sewe was, plus 'n profetiese aanhangsel. En in hierdie instruksies het Moses opdrag gekry om afbeeldings te maak van goed wat in die hemel is. En daarom is die tabernakel is nie te vergelyk met afgodsbeelde nie. Dit is absoluut iets wat die volk moes maak vir hulle self, omdat hulle nie in staat was om die geestelike ware beelde te ontvang nie. Hulle was te boos. Hulle was ver weg, 400 jaar was hulle in boosheid in Egipte. Al hoe meer hulle gegaan het, hulle het saam met hulle pa Jakob ingegaan, maar hoe verder die dinge gegaan het, hoe verder het hulle verval, so dat hulle ongeveer die laaste 200 jaar totale slawe geword het van die Egiptenare. Geweldig gedryf, hulle moes baie verskriklike dinge doen. Die Egiptenare, as hulle nie hulle dagse werk wat uitgesit is kan voltooi nie, dan het hulle hulle kinders gevat en hulle die Israeliet kinders in die mure ingemessel, as hulle nie hulle quotas kon bereik nie. Naderhand moes hulle self gras gaan soek. Altyd was dit voorsien, want hulle die klei met gras gemeng en dan het hulle dit gebak. Ons doen dit ook so vandag nog, ons gebruik nou nie gras nie, maar steenkool. En hierdie volk het uitgetrek nadat Moses deur Vader opdrag gegee is. 'N menigte gemengde bloed staan daar. En Vader het hulle allemaal uitgewis in die woestyn, behalwe twee, omdat hulle nie wou hoor nie. Al die wat ingegaan het, net twee het uitgegaan. Net die kinders en die nageslag het uitgegaan. Hierdie afbeelings het innerlike waarde. So wanneer Vader vir ons sê, jy met die Sabbat heilig, is daar 'n innerlike geesteswaarde waarde daaraan. As hy sê, jy moet nie steel nie, is daar 'n innerlike geesteswaarde daaraan. Of die gebod van vandag, in die vierde saal, eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng mag word in die land wat Yahweh jou God aan jou gee. Daar moet 'n geestes betekenis wees in eer jou vader en moeder. Net soos in jy mag nie steel nie, want onthou in die hemelse sfeer, in die geestelike sfeer is daar nie materie nie, so jy kan niks steel nie. Jy kan nie ou se selfoon steel nie. As hy gesteel, as jy hom kan steel, dan sal hy net sê ek wil weer een hê, dan is hy net daar.
nie dat ons die dag gaan gebruik. Een Sabbat is toch van aan tot aan, 24 uur, maar in die hemel, hier waar hierdie kinders is op die son, in hierdie leerskole, is daar nie dag en nacht nie, is heel tyd dag. Hoe nou? Hoe hou jy nou Sabbat, soos wat die mense in die wereld en daaraan vasthou, dat het net een dag se onderhouding is? Eindelijk glo hulle is een dag se niks doen. Ons het gister gesien, lekker dik vreet, hy gebruik die woorde, drank, selfs dans, lekker braaie enzovoorts. Dit sê die mense als recht vir die Sabbat. Maar om een paar uur met vader deur te bring, of een paar uur van jou tyd te vat om by jou weduwee en 'n wees uit te kom, daar is net nie tyd daarvoor. Dit word afgeskeel. Nou kom ons gaan aan, ons het nou mooi gesien wat is die innerlijke geeste betekenis van die Sabbat. Die Sabbat is die oomblik wanneer jy die krag van Yahweh in jou kan ontplooi in liefde en wysheid en krag. Dan is jy in 'n ware Sabbat. Inteendeel, dan word jy self 'n Sabbat. En dit is hoekom jy dan 'n voorreg het. In Openbaring 21:14 dink ek sê, en het jy 'n reg om deur die poorte van die Nuwe Jerusalem te gaan. So streng is dit. Goed, hoofstuk 77 van Geestelike Sonboek 2. Die vierde gebod, soos julle dit op aarde ken, lei so: eer jou vader en jou moeder, sodat jy lang kan lewe en dat het met u goed mag gaan op aarde. Die gebod is net so van goddelike oorsprong as die eerste drie. Maar wat gebied dit en wat beloof dit? Niks anderste nie as die gehoorsaamheid van die kinders aan hulle ouers en 'n tydelike voorreg vir hierdie gehoorsaamheid, dat jou dae verleng mag word. Kan elkeen homself dan nie afvra nie en sê, hoe het so 'n goddelike gebod slegs geldingskrag deur tydelike beloftes? Dit het niks sigbaar voorhande waarin ewige geestelike voordele gebied word nie. Wat het die mens dan aan so 'n tydelike voorreg? En wat het mens aan 'n goeie en lang lewe as niks hoër daarop volg nie? Want ons verstaan dit, jou pa en ma, dis jou fisiese aardse ouers, jy moet hulle met respek behandel, en dan sal jy lang leef op hierdie aarde. Dit is waar, 'n goeie en 'n lang lewe is beter as 'n kort en slegte een. Maar, as die onwelkomelike dood aan die einde van die lewensperiode verskyn, let wel, die onwelkomelike dood is vir hulle wat Yeshua nie in hulle harte het, dis die verlorenis. Watter voordeel het die goeie en lang lewe dan ten opsigte van die sleg en korter een? Ek dink dat die mens geen deurwinterde wiskundige hoef te wees nie om te kan sê, die verskil kom ooral op nul uit, want die eerste kry net soos die tweede heeltemal niks nie, en dan, daarom maak het nie saak hoe die weg na hierdie ontvangs was nie, goed of sleg. Dit is toch logies om het so te verstaan. Kom en sê, mens is baie goed vir hulle ouers. As hulle ouers tot by hulle ouderdom, bou hulle vir hulle mooi woonstel, want hulle het genoeg geld, en hulle versorg hulle ouers tot hulle dood is, maar hulle ken Yeshua nie. Wat 'n verskil, ons het die vorige lesings gesien, hulle val in die water in, en of het 'n koning en 'n paus en 'n priester en 'n ryk en 'n arm man is, allemaal val in dieselfde water, en allemaal sterf geestelik, een soos die ander, daar is nie voordele. En dieselfde met 'n ou wat 'n kort wilde lewe gehad het, wat ook nie vader geken het nie, hy gaan na dieselfde plek toe. So jy kan eintlik nie uit daai gebod sien dat daar enige geestelike voordeel is nie. Nie so op die oog af nie. Die vraag is dus vers 5: hoe moet dit dan met die gebod hier in die ryk van die geeste lyk, waar die kinders vir ewig van hulle ouers vervreem is? Maar as hulle van hulle ouers vervreem is, dan is hulle toch sekerlik ook onthef van die aardse pligte teenoor hulle. Desondanks sien ons dat hierdie gebod hier in die vierde saal op die bord geskrywe staan. Sou dit miskien vir hierdie kinders op die Heer betrekking hê? Dit sou aannemelik gewees het as die veelbelovende sin nou maar nie daaronder gestaan het nie, sodat jy 'n lang lewe kan hê en dit met u goed mag gaan op aarde. En let wel dat hierdie gebod, nee, goed aan jou ouers, is 'n absolute universele gebod. Dit sal wees vir 'n moslim,
Dit sal wees vir 'n swarte, dit sal wees vir 'n boeddhis en 'n hindoe. Hy sal goed lewe en oud word as hy na sy ouers kyk. Dis nie net geldig vir Israel. Dis 'n universele gebod alhoewel die gebooie vir Israel gegee is. Maar nog steeds val hulle dieselfde lot, val dieselfde lot hulle toe aan die einde. Hulle gaan nêrens nie, hulle gaan in die doderyk in. Hulle gaan in duisternis in, want Yeshua is die enigste lig. Of jy nou lank leef en of jy nou kort leef, maak nie saak nie, sonder hom kom jy nie in die hemel nie. Right. Dit sou aannemlik gewees het as die vee, ja, sodat as daar sou gestaan het sodat u ewig mag lewe en dit met u goed mag gaan in die hemel. Dan sou so veranderde versie van die gebod baie goed te begryp gewees het. Maar 'n tydelike belofte in die ewige ryk van die geeste klink dan tog 'n bietjie vreemd. So jy kan nie dink omdat jy jou ma en pa goed dien en goed is vir hulle, jy gaan ewig in die hemel wees. Jy gaan ewig, ag, jy gaan 'n goeie lang lewe op aarde hê. Ja, dit is so. Vers 6: Wat dink julle wat hier gedoen moet word om hierdie wet 'n volkome gefundeerde goddelike aansien te verskaf? Soos wat ek vir julle gesê het, Moses het alles wat hy gebring het van die berg Sinaï af was voorbeelde, afbeeldings van die ewige. Selfs die 10 gebooie is afbeeldings van ewige gebooie waar hy dit iewers in sale daarbo gekry het, waar Yeshua hom heen gevat het, want in die gees kon Moses enige plek in die hemel in beweeg. Al was sy liggaam vir 40 dae op die berg Sinaï, kon hy in die hemel ingeneem gewees het. Ons sien dit nou met ons eie mense waar dit gebeur. Nou sê hy vir hulle, julle kindertjies trek op die skouers op en sê baie saggies by julleself. Nou, dis die mense wat saam met hom daar is, ekskuus. Beste vriend en broeder, as dit hier van ons redenering afhang, dan sal die suiwer geestelike goddelike sweer van hierdie wet 'n groot probleem word. Want uit bogenoemde beskouing is daar, soos wat ons dink, bepaald nie op 'n maklike manier iets veel geesteliks daar uit te haal. Ek sê egter vir julle dat juis hierdie gebod, dis die engel wat praat, soos byna geen ander een nie, suiwer geestelik is. Nou trek julle weliswaar groot oë, maar dit verander niks aan die saak nie. Sodat julle dit egter op een slag mag sien, sal ek niks anders te doen nie as om hierdie wet met ietwat ander woorde uit te spreek. Naamlik soos hy ook hier in hierdie leersaal vir die leerlinge, die kindertjies voorgedra word. En dan sal julle die volle waarheid onmiddellik insien. Maar hoe lei dit hier? Luister. So hy gaan die woorde verander sodat ek en jy die geestelike innerlike betekenis kan verstaan. Vir die volk by Sinaï was dit net nodig, want hulle kon niks verder diepers veel opgeneem het nie, om goed te wees vir hulle ouers. Op 'n ander plek sê Vader, hoekom moet jy goed wees vir jou ouers? Hoekom moet jy hulle eer? Want dan leer jy om jou onderwyser te eer, en jou onderwyseres. Dan leer jy om jou maatjies te eer, en met respek te betoon, en ander groter en ouer mense, respekteer jy, wat jou pa en ma sê vir jou, as daar 'n ou mens verbykom wat 'n sak of 'n swaar ding dra, hardloop, tel dit op, vat dit uit haar hand uit. Jou pa en ma het jou geleer dat vir 'n ou mens maak jy die deur oop en vir 'n vrou oop en jy as man stap tweede in. Dis alles reëls wat jou vader en jou moeder jou leer, want hulle is so geleer. En dit is dan hoekom as jy hulle reëls in ag neem deur hulle te eer in die fisiese, sal jy ook met ander mense nie probleme hê nie. En ons sien dit hier op die plaas en ek moet daaroor praat, is dat swak ouer leiding veroorsaak dat die kinders absolute wettelose, en ek gaan 'n Engelse woord gebruik, hooligans is. Hulle sal ou mense uit die kosery stamp. Hulle sal hulle uit die storte uitruk. Hulle sal voor hulle inspring in enige plek waar hulle 'n voordeel kan kry. Want hulle is nooit deur hulle ouers geleer om hulle ouers te eer nie. En daar lê die plig nie by die kind nie, maar by die ouer.
Ek wou baie gesê, party dae voel ek wil ek 'n paar kinders hierso looi soos wat ek gelooi was toe ek 'n kind was. Maar wie wat, ek dink ek wil eerder die ouers looi. Want dit is hulle wat veroorsaak het dat kinders al hierdie gruwels doen wat ons nou sien. En ek weet van ouers hier in Pretoria West, toe ek daar kom, die 12-jarige meisie gaan uit met 'n 28-jarige man. Regte so 'n breker. 'N tatoeëerde breker. Ek sê, mal, die kind is 12 jaar oud. Ja, maar die kind is lief vir hom en ek kan nie nou eintlik iets sê nie. Wat het gebeur? Op 13 toe gee sy haar eerste kind. Nou ja, dis die goed wat moet terugkom in hierdie volk. Want dis nog tog waarmee ons besig is. Ons is besig om ons volk terug te lei na die waarheid toe. En ek weet nie, dit lyk vir my die ou bome, die groot mense, kan nie meer gekap word. Daai ou boom staan so vas in sy ou weer. En dit is ook dalk hoekom Vader eendag vir my gewys het hoeveel duisende kinders kom by hierdie hek en in die tyd van wat ons nou voor ons lê, die tyd van oorlog, die tyd van die nag van die messe. Toe vra ek Vader, maar waar is die ouers? Sê hulle is almal dood. Maar die kind het engele wat sy aangesig sien. En Vader gee die kinders weer 'n kans. Hy het vir hulle genade, want is nie eintlik heeltemal hulle skuld alleen dat hulle so in 'n toestand is. Hierdie plaas se grootste werk is om juist daardie kinders reg te kry. En daarom het ons gereeld sessies waar hulle maniere geleer word, waar hulle Bybelklasse moet deurgaan, waar hulle in die skool net so baie leer oor hoe hulle gedrag en voorkoms moet wees, want die ouers het dit nie geleer nie. Dis hartseer. Ek wil simpel goed, ek praat nou daaroor, want dit is tog die praktiese van hierdie ding. Jou pa of jou ma sê vir jou, borsel jou tande in die oggend en kam jou hare en was jou gesig. Jy wil nie weet hoe min kinders kom by die skool aan wat dit gedoen het nie. Regtig. Dis simpel, eenvoudige ding. Nou as 'n ouer dit nie eers kan doen nie, hoe op aarde kan hy die dieper dinge vir sy kind leer? Van Yeshua. Van naaste liefde. Alles wat nodig is. Hy kan nie. En daarom is ons geseend om mense te hê, veral vrouens, in hierdie gemeente, wat precies dit doen. Ons gaan aan. Kinders, is nou vers 8, nee? Kinders, wees gehoorsaam aan God se orde, wat uitgaan van sy liefde en wysheid. Dis hoe jy hierdie gebod moet lees. Eer jou vader en moeder. Wees gehoorsaam aan God se orde, wat uitgaan van sy liefde en wysheid, aangedui as vader en moeder. Vandag ons wat hier is in Dokter van Sion weet, dat dit die seën en die trooster is. Sodat jy op aarde lank in liefdadigheid mag lewe. Baie belangrik, in liefdadigheid. Dit beteken dat jy liefdadigheid moet gee. Wat beteken 'n lang lewe en wat beteken daarenteen die ewige lewe? Daardie woord liefdadigheid het nie Hollands was welsyn. Dat jy in welsyn kan lewe, maar dit beteken nie dat jy kan lewe om welsyn te ontvang nie. Dat jy moet lewe om welsyn te gee. Maar nou ja, ons sê die dogter van Sion of Philadelphia Ark beoefen nie welsyn hier nie. Ons beoefen volksopheffing. Daar's 'n groot verskil tussen welsyn en volksopheffing. Welsyn is wanneer jy by die robot vir ou R10 gee of R5, want jy voel skuldig. Volksopheffing is om die ou te vat en gaan kyk wat sy probleem is en 'n daadwerklike oplossing vir hom te vind. Of anders te gestel, welsyn is om 'n ouwe vis te gee en volksopheffing is vir hom 'n visstok te gee en om hom te leer hoe om vis te vang sodat hy homself daarmee kan onderhou. En dis waarmee ons hier besig is. Die lang, wat beteken 'n lang lewe en wat beteken daarin die ewige lewe? Daarinteen die ewige lewe. Die lang lewe beteken die lewe in die wysheid. En die lang word hier nie as tydsduur nie, maar as 'n uitbreiding en 'n steeds kragtiger word van die lewe beskou, want in die woord of begrip lewe lê op sigself immers al die ewige duur beslote.
Die woord lang beteken dis absoluut nie die duur nie. Nie dat jy 80 jaar gaan oud word en die ander ou 40 nie, maar uitsluitlik die uitbreiding van die lewenskrag waarmee die lewende wese steeds meer in die dieptes van die goddelike lewe deurdring en juist daardeur sy eie lewe steeds volmaakter, sterker en werksamer word. Werksamer maak. Eer jou Vader, jou hemelse Vader en hemelse Moeder. Ons weet dit is die Vader en sy Gees. Dis Yahshua Messia in hierdie bedeling wat opgestaan het uit die dood en nou die Alpha en Omega is die enigste een waarin ons gered sy naam en wie ons gered kan word. En dit is vir hom en die Gees wat jy moet eer weer dan dit uit te oefen. Soos wat hy sê, in liefdadigheidswerke. Dan sal jy 'n lang lewe hê. Bedoeling, jou liefde sal vermeerder, jou wysheid sal vermeerder, en daardeur sal die krag van jou innerlike wese vermeerder. Maak dit vir julle sin. Dis wat beteken, eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng mag word in die land. Waar is die land, as ons nou in die geestelike kyk? Logies. Waar is jou sankie, hoe is hy van my kiep? Waar is jou land? Jou hart. Daar is hy. Dis jou hart. En dit is waar hierdie gebod op speel, op werk, is in jou hart. Want dis al wat waar is. Dis al waar 'n geboorte gaan plaasvind. Die wedergeboorte, dit is die geboortekanaal is in jou hart en jy moet jou vader en moeder in die hemel eer om dit te kry. Dit sê nie, jy moet nie die fisiese doen nie. Die fisiese gaan vir jou fisiese voordele bring, maar die geestelike gaan vir jou geestelike en fisiese voordele bring. Dit het ons gehad, maar in die liefdadigheid lewe op aarde, wat wil dit sê? Niks anders te nie as om die goddelike lewe jou eie te maak. Want onder aarde word hier die eie wese verstaan en onder die liefdadigheid in wese niks anders as die vrye bestaan in homself volgens die volledige sy eie gemaakte goddelike ordening. Wat weer op sigself niks anders te is as om in liefde te lewe. Niks anders te as die twee groot gebooie nie. Geregtigheid is die eerste gebod, jy moet vader lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en dan moet jy die geregtigheid na binne toepas, jy moet die gemors self uit jou lewe uithaal. Ek kyk vanmôre gisteraand na iewers se web, op Facebook, en hier gaan dit, nou gooi toe 'n klip in die bos oor sigarette, 206 antwoorde op daai ou, want die ou het iets gesê, dat is nie goed vir jou nie, en hoe kan jy een geestelike lewe die hoogte bereik met dit? Van die 206 het 200 gesê, wat die hel het dit met jou te doen, dis my longe, as ek wil doodgaan, gaan ek, is my gif, jy vat nie aan dit. Sien julle waar die mens is? Hy is buiten die goddelike ordening van om sy eie tempel skoon te maak. Of dit nou wat ook al is, in die gees of vlees, is dit nou drank, sigarette, dagga, dwelms, of dit skinder is, en of dit haat is, en of dit onvergewingsgesindheid is. Jy moet met geregtigheid na jouself toe gaan, en jy moet jouself nie spaar nie. Met geweld moet jy hierdie koninkryk gaan aantrek, en vra dat Vader jou verlos. Eers, wanneer jou tempel skoon is, kan jy aanspraak maak op die beloftes in die gees van hierdie gebod. Is toch logies? Die gees kom toch nie volwerkend binne in 'n vuil tempel in nie? Alhoewel ons soveel genade kry, dat Vader wel in vuil tempels inkom om ons skoon te kry. Maar jy weet net soos enige hou, jy bly vee en jy bly vee, maar die varke mis en die gemors bly net toe inkom en toeloop. Dan stap jy ook maar uit en sê, ek kan nie hierdie plek nie skoon maak. En dan, die tweede gebod, jou naaste moet jy net so lief hê, vanuit jou hart, jou siel en jou verstand. Dit is om hulle, ten spyte van al hulle foute, wat ek nou opgenoem het, vir hulle onvoorwaardelik lief te hê. En dit is dan, wanneer jy mense, nie Yahshua in hulle soek nie,
maar dat jy Yeshua in jouself, jy met 'n bril vanuit jouself na hulle kyk in Yeshua liefde. En ons is te maklik geneig om voor 'n ander ou se deur te vee terwyl ons drimpels vuil is, of soos die woord sê, 'n splinter in 'n ander ou se oog uit te trek en jy sit met 'n balk in jou eie een. En dit is die dinge wat Vader so hard opstaan. En dit klink so maklik, maar dit is die moeilikste goed om reg te kry. Ons kan nou hier in die sterre wees en sien wat alles in die hemel aangaan. Maar as ons hierdie gebooie nie gaan nakom nie, gaan ons nie daar kom nie. Dis soos daai spreekwoord van jy kyk na die sterre en dan struikel jy hier onder oor 'n klip en dan val jy met jou bek in die grond. Dit is wat die geestelike strewe na die wedergeboorte toe is. Maar die basiese goed, die onder, die basics, wil jy nie doen nie. Dis nie jy kan nie dit doen nie, jy kan dit doen, jy wil dit net nie doen nie. Maar weet jy wat? Dis lekker om daai ou te haat. Dis lekker om oor hom te skinder. Dis nie lekker om vir hom te bid nie. Want as ek aan hom bid, het ek so wroeging, want dan dink ek aan alles wat hy aan my gedoen het. Dis mos hoe dit werk by meeste van ons, of by ons wat daardeur gekom het. En dis wat hy wil hê. Eers dan is jy vir hom iets werd op hierdie aarde. Voor dit sien ek werd nie. Kan ek hom maak nie. Laaste vers. Hierdie kort verklaring is voldoende om in te sien dat juist hierdie wet van volkome suiwer geestelike aard is. Wanneer julle dit by geleentheid noukeuriger wil ondersoek, dan sal julle op julle eie aarde ontdek dat dit so is in jou eie siel. So word dit hier by die kinders ook prakties bygebring en wel met die grootste nut. Aangesien ons dit nou weet, begewe ons onsself dan ook dadelik na die vyfde saal. Terug na die kindertjies wat daar onderrig word, ek dink dit is 1 miljoen in 'n saal. Daardie kindertjies het nie aardse ouers nie. Hulle is baie vroeg weggeneem en hulle enigste ouers is Vader en Moeder in die hemel. En as jy nie dink dat die Vader en Moeder in die hemel bestaan nie, dan verduidelik jy vir my Genesis 1 vers 26. Laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Man en vrou het hy hulle geskape. En omdat hy 'n familie geskape het met die vermoë om gemeenskap te hê en voort te bring, om te vermeerder, nie om kinders te teel so seer as om die gees te vermeerder nie. Want elke kind wat uit hierdie geestesouers, geestes en vleeslike ouers gebore word, het dan ook, is dan ook draers van die gees. En as daar dan so 'n familie skepping op die aarde is, dan is dit mos nou logies om te dink Elohim, God, wat eintlik 'n meervoudswoord is reg deur die Bybel, maar die vertalers het gedink om 'n enkelvoud te maak. Dan moet God of Elohim 'n familie wees. Elohim, Him sê meervoud. Soos Nagash is een slang, Nagashim is baie slange. El is een God, Elohim baie gode. Meer. Maar ons weet, meer wesens in een familie. Daar's een Elohim familie in die hemel en sy voorbeeld is hier op aarde. Soos wat dit hier lyk, lyk dit in die hemel. Dan hoef jy mos nou nie 'n probleem te hê om 'n moeder te soek nie. Die moeder is die gees. Die moeder is die trooster. Die moeder is die sagte een in jou hart. Dit is die stemmetjie, die vermaner, wat vir jou keer om sinnelose en dom goed aan te vang. En hoe meer jy daardie ouers eer in die gees, hoe meer duidelik praat hulle, hoe harder praat hulle hier binne in jou, totdat jy uiteindelik self die stem begin hoor en kan neerskryf, sodat jou medemens hierdie wonderlike gesprek wat uit jou tempel plaasgevind het, in jou tempel, maar wat uit jou tempel kom, verander as voordeel. Dis hoe Vader met ons werk. So dit is wat eer jou vader en moeder beteken. Dankie.